Hallo maatjies, baie welkom by ons volgende sabbatskoolles. Vandag is ons by les 7 van die eerste kwartaal. Vandag is ons storie se naam 9 keer nee. Die geheueteksvers kom uit Psalm 103 vers 2 en dit sê: Loof die Here oor my siel en vergeet geen een van sy weldade nie. Die boodskap is dat ons aanbid God wanneer ons onder alle omstandighede op hom vertrou. Charlotte en haar twee groter sissies het buite gespeel. Sy het in die middel gestaan en dan agteroor na haar een sissie se kant toe geval en dan weer vorentoe na haar ander sissie se kant. Sy het vertrou dat haar sissies haar sou vang en hulle het. Die Israeliete het lank gelede geleer dat hulle heeltemal op God kon vertrou. Moses het die lang reis van Midian na Egypte aangepak. Iewers in die woestyn het sy broer Aaron by hom aangesluit. Aaron het na hom toe aangekom. God het my gestuur om jou te help, het Aaron gesê. Hulle sou saam vir Farao gaan sien. Nadat hulle met die leiers van Israel vergader het, is Moses en Aaron na Farao se paleis. Moses het onverskrokke gepraat. Ek het 'n boodskap van God vir u. God sê, laat my volk gaan, sodat hulle vir my 'n fees in die woestyn kan hou. Farao het geantwoord, wie is hierdie God? Ek ken hom nie. Ek sal die Israeliete nie laat trek nie. Moses het geantwoord, laat die volk gaan, andersins mag God dalk met die pes en die swaard tref. Farao het egter geweier en het Moses en Aaron weggestuur. Toe het hy vir die opsigters gesê om die Israeliete nog harder te laat werk. Farao het elke dag by die Nijlrivier gaan aanbid. God het vir Moses na die rivier toe gestuur. Daar het Moses aan Farao gesê, as u nie na God wil luister en die Israeliete laat gaan nie, gaan iets vreesliks gebeur. Water sal in bloed verander. Al die visse sal sterf. Farao het geweier. Toe steek Moses sy staf uit en die water het in bloed verander. Farao het nog steeds geweier om van plan te verander. 7 dae later het Moses weer vir Farao gevra om die Israeliete te laat gaan om in die woestyn te aanbid. Farao het weer nee gesê. Moses het gesê, dit is wat die Here ons God sê. Ek sal 'n paddaplaag stuur. Hulle sal oral wees in jou bed, in jou kos en in jou bakoonde. Dit het so gebeur. Die paddas het oral verskyn. Farao het Moses laat roep, neem hierdie paddas weg en ek sal die Israeliete laat trek, het hy beloof. Sommer gou het groot hope dooie paddas die hele land vol gelê. Net toe die paddas dood was, het Farao van gedagte verander. God het weer vir Moses en Aaron na Farao toe gestuur. Farao het weer geweier. Moses het beloof, God sal muskiete stuur. Sommer gou was daar oral muskiete wat mens en dier geplaai het. Farao se tovenaars het gesê, dit is die vinger van God. Toe het God vir Moses gesê om na Farao toe te gaan waar hy sy gode by die rivier aanbid. Moses het weer gevra, maar Farao het geweier. Moses het toe weer 'n boodskap gegee. Die Here sal 'n swerm steekvlee stuur. Die lig sal donker van die vlee wees. Dit het dan ook gebeur, soos Moses gesê het. Daar was egter geen vlee waar die Israeliete gewoon het nie. Farao het Moses laat roep, ek sal jou volk laat gaan, moet net nie te ver weggaan nie. Maar toe die vlee verdwyn het, het Farao weer van gedagte verander. Moses het weer na Farao gegaan. God het gesê, as u weier om my volk te laat gaan, sal die diere siek word en sterf. Die volgende dag het die Egiptenare se vee gesterf, maar Farao het steeds geweier. God het vir Moses gesê om roet in die lug te gooi. Die Egiptenare het uitgebreek in swere. Farao het egter nog steeds nie geluister nie. God het toe vir Moses gesê om vir Farao te sê om die Israeliete te laat gaan, andersins sou God 'n vreeslike haalstorm stuur. Dit het oor die hele Egipte gehaal, buiten waar die Israeliete gebly het. Toe die storm kom, het Farao erken dat hy gesondig het en dat God regverdig is. Hy het Moses laat roep en gesê, ek sal die volk laat gaan, vra net asseblief vir God om die haalstorm te laat ophou. Toe die storm egter bedaar, het Farao weer van gedagte verander. God het nog 2 plaag gestuur. Sprinkane het al die groen plante opgeëet
En toe volg 3 dae van totale duisternis. Dit was so donker, dat die Egiptenare mekaar glad nie kon sien nie. Maar daar was lig by die Israeliete. Farao het steeds geweier om die Israeliete te laat gaan. God het 9 keer pla oor Egipte laat kom. Die Egiptenare het die Nijlrivier aanbid en die wesens wat by die pla betrokke was. God het aan hulle bewys dat hulle gode hulle nie kon help nie. God het vir Farao 9 keer die geleentheid gegee om te erken dat hy die God van Israel en die ware God is. En 9 keer het Farao geweier. God het vir die Israeliete 9 keer gewys dat hy die God was wat hulle op kon vertrou. Hoe het hulle geweet? God het hulle veilig gehou, ondanks al die plaag.